Goeiemôre almal en welkom by vandag se skaakles. Vandag gaan ons kyk na die beweging van die pion. Net om vinnig te recap, hierdie is hoe die wit pion lyk en hierdie is hoe die swart pion lyk. So, die pion is die stuk op die skaakbord met die minste vryheid van beweging. En hoekom ek dit sê, is omdat die pion net vorentoe mag beweeg en glad nie agtertoe nie. 'n ander stuk, byvoorbeeld die kasteel of die koningin of die perdjie, enige ander stuk op 'n skaakbord kan vorentoe en agtertoe beweeg, maar 'n pion mag net vorentoe beweeg. So hierdie is 'n bietjie van 'n vreemde setup. Dit is nie hoe 'n gewone skaakspel lyk as 'n mens 'n wedstryd begin nie, maar ek het die stukke so uiteengesit om die verduideliking makliker te maak van die pion. So die beweging van die pion is heel eenvoudig. 'n Pion beweeg vorentoe, soos ek gesê het, en dit beweeg een blokkie vorentoe. So 'n pion se beweegruimte is een blokkie vorentoe, behalwe in die geval van 'n pion wat van die beginpunt af beweeg. So hierdie twee pionne is albei op beginpunte. Sal julle met my saamstem? Want die tweede ry is die beginpunt vir die wit stuk, vir die wit pion, en die sewende ry is die beginpunt vir die swart pion. So hierdie swart pion byvoorbeeld, wat staan op F7, mag 2 blokkies vorentoe beweeg, en hierdie wit pion wat staan op F2, mag ook 2 blokkies vorentoe beweeg. Maar as die pion klaar 2 blokkies vorentoe beweeg het, mag dit net 1 blokkie daarna vorentoe beweeg. So hierdie swart pion wat byvoorbeeld 2 blokkies vorentoe beweeg, mag dan net 1 blokkie beweeg elke keer daarna. Met die afvat van 'n opponent se stuk beweeg die pion in 'n V-formasie. So 'n V, letter V, is die beweging van 'n pion as dit 'n ander stuk afvat, want 'n pion vat 'n ander stuk skuins vorentoe af. 'n Pion se gewone beweegruimte is reguit vorentoe en 'n pion se beweegruimte as dit 'n stuk afvat is skuins vorentoe. So kom ek gebruik hierdie pion wat staan op B3 as 'n voorbeeld. Hierdie pion mag vorentoe beweeg, 1 blokkie vorentoe, maar die pion mag die stuk skuins vorentoe 1 blokkie afvat. So hierdie pion mag die koningin afvat of die perdjie en jy kan sien dit maak 'n V-formasie. Belangrik om te onthou dat as die koningin hierso gestaan het, dan mag die pion nie die koningin afgevat het nie, want dit is reguit vorentoe. 'n Pion mag net 'n stuk afvat as dit skuins vorentoe is. So as die pion daar gestaan het, dan mag die pion nie vorentoe beweeg het nie, want daar's klaar 'n stukkie op die blokkie, en die pion mag dan net die perdjie afgevat het. So dit is die beweging van 'n pion.